Chat a bikkie bol. Stories. Ek het daai dag het ek agtergekom dat jy jag nie met 'n skinny jean elande in die koppe nie. Fucking werk nie. Lekker boys, welkom by Chat a bikkie bol. Porrie Bloem. Bloem you beauty. Boys, jy het gepitch. Dit was 'n moerse party, dit wat ek kan onthou. Ek was daar. My stem speel nou nog wegkruipertjie. Ek het die swart long na daai naweek, maar dit was amazing. Daar was Porrigees het gestoot. Dit was incredible. Porrie, ek het lanklaas in my lewe brandy en prego rolls. Dit was amazing. Interessant genoeg, ek het my Portugese vriend Justin Sorau. Hy het my geleer, die Portugese sê nie espetara nie, dis spetara. Hulle fokke ewig. So as jy byvoorbeeld wil sê, vra vir Esmerie vir 'n estimate op 10 espetaras, dan moet jy sê, vra vir Esmerie 'n estimate op spetaras. FYI. Okay. Maar wat 'n moerse geleentheid, dit was gees, die bloeme dit gebring. Trampie, I know you've been, I mean that's one of your places, it's in the States, in the Free States. I mean, you must love Bloem. It's a lekker vibe. Well, I like Bloem so much, okay? I think I'm going to incorporate it when I become president, which is going to happen, of course. I'm going to incorporate the Free State as the 53rd state of the United States because I like it so much. It's such a great town, or shall I say city. It's beautiful. I've never really stopped there much. Because usually, you tend to drive through or around Bloem. But I hear you cry twice when you hear the word Bloem. It's the day that you find out you need to go there and the day when you hear you need to depart from Bloem, which is quite sad. Yeah. Nice recovery. You fight. Boys, wil jy bietjie kom feature op Chat bietjie bol? Wel, jy kan. Jy koop vir jou een van hierdie lekker El Bravo skootietjies, jy neem 'n foto daarvan in jou naaste Hennies, jy tag El Bravos, jy tag The Real Hennies, en jy gebruik die hashtag sit my op CBB. Jy wen 'n naweek weg hier by daai plekkie in die Weskus in Jacobsbaai. Jy kyk hier Saterdag saam my en Pot die rugby as die Bokke speel daar in Wallis teen Wallis, en die Maandag is jy in die studio saam met ons en ons shoot Chat bietjie bol en jy feature as 'n gas en deelnemer. Maak dit seker jy het verlof van al daai shit. Boys, die game het nou begin en dit was baie die rookporrie, die rook het so toe die rook begin bedaar. Begin het die Bokke kry lekker momentum, die Portugese het lekker momentum, weet jy? Hulle het lekker die bal bietjie lig gegee wat ons like in gees. Andre Esterhuizen gee 'n normale tackle. En daar is hy. Ook in 4 weke. En het ek eers gedink, Porrie, dat ek eerder niks sê nie, maar toe besluit ek, want hulle like het nie as iets sê, want hulle sê net vir jou, jy mag niks sê nie, want die wet sê, ek sê nou weer, daar is 'n journalist, dan sê hulle, maar die wet sê, julle kan sê wat julle wil, die wet sê, dit en dit, dus, ek dink, wereldrek, jy moet ophou vir ons sê wat die wet sê, en meer luister na wat die fans sê. Want op die ou einde van die dag, Porrie, die fans, die mense wat die truie koop en wat die stadions vol maak en wat die game support en wat wêreld rugby se fokus salarietjies betaal. Dis die ouens wat eintlik, jy moet luister wat hulle sê oor die game. En die probleem, Porrie, die probleem gaan eintlik verby rugby. Die probleem is van die mense wat in beheer wil wees en namens jou besluit wat se risiko jy in jou lewe mag neem. Weet jy? Want almal weet daar's risiko. Weet jy? Rugby het risiko. Alles het risiko in die fucking lewe. Want hulle wil aanhou met hierdie kak van minimale risiko. Ons moet daai risiko verminder. Ons moet daai risiko verminder. Okay? Hulle wil aan 'n fucking skydiver Porrie. 'n Skydiver is bewus van die feit dat hy homself desmoes kan val. Okay? Maar dis hoekom hy dit doen. Want hy daar's adrenalin en shit. As hy weet hy's elke keer veilig en dis nou breiner, dan gaan hy Gold City toe. En die ironie is selfs daar's risiko's, Porrie. Daar's altyd risiko's in die lewe. Dink jy? Vra enige ou wat in sy derde, vierde huwelik is. Daar's altyd risiko. Nou sê hulle, okay, jy kan nie die borstekkel vat nie, want daar's risiko van 'n kopstamp. Okay. Jy mag ook nie te laag tackle nie, want nou is daar risiko vir die graskatter.
Okay. Nou moet jy die ou tackle basies in 'n baie kleiner en nou obviously enige ou gaan bump. Vra vir Dwayne, vra vir Jasper, vra al jy bump, jy verdedig jouself teen die hoor my fokke Liekbody. Dis 'n kwessie van 'n jaar of twee. Dan mag jy ook nie meer bumpie want daar's 'n risiko dat die ander ou se kop in die verkeerde kant boep permanente lisp. Okay. Dis 'n kwessie van tyd voor hulle daai en dan's dit ook nie dan mag jy nie dit dan mag jy nie my side step nie want daar's 'n risiko dat iemand se enkeltjies kan kak. Hoe ver en dat jy dit gaan nie nou ons plan nie. 20, 30 jaar down the line, nou wil niemand met die game kyk nie. Nou wil hulle reverse. Waar het ons verkeerd gegaan? Ons wat dit is alsy die reels, ons volg dit die reels. Jy lê fuck die game op. Want die reels moet nou het altyd aangepas om die game te bevoordeel. Nou moet die game aanpas om die reels fucking toe te pas en te bevoordeel. Dis hoe kom die refs nie meer weet wat te fuck om te doen nie. Want dit gaan nie meer oor intensie nie. In die ou dae was dit intensie. Hey, jy's fucked up. Jy trip iemand, jy gop, jy slaan die ou met die kop, spieg hom in die eiers, rooi kaart, jy word geskors. Dis fair. Dis teen die reels, dis negatief. Nou gaan dit nie meer daaroor nie, Polly. Nou gaan dit oor het sy kop geraak. Is daar kopraking? En dan speel hulle die ding in fucking 4000 frames per sekonde slow-mo. Hoe die alles lyk like kak in slow-mo. Het jy al iemand gesien dis in slow-mo? Dit lyk of hy jou in 60 fucking tale vloek, maar is nie sy intensie nie. Wanneer stop dit? Wanneer besluit hulle dis nou genoeg risiko? Dis nou genoeg risiko vir iets. Op die ou ende jy gaan 'n fly-off kry wat nie meer met 'n plastiek tee kan paleskop nie, want daar's risiko dat die kak in een of ander tyd in die oseaan gaan waai en 'n fucking dolfyn gaan kak. So nou moet jy of van die gras af skop of jy moet 'n tee fisies kak. Dan moet jy voor die tyd 'n klomp koffie suip en 'n box oats vreet net om te kan fucking speel. Want dis waartoe ons gaan. En dis bullshit. En ons moet praat daaroor. Ons moenie net ons bek hou nie. As 'n joernalis is hier, dis hier se kreer rugby. Fuck off. Jy het in elk geval nie eens rugby gespeel nie. Dis bullshit. Ons moet 'n referendum doen of 'n tyre brand om 'n fucking bands dra en kak as ons die game speel, want op die ouene van die dag, dit beïnvloed spelers se kreers, dit beïnvloed coaches se kreers en die refs gaan huis toe. En hulle weet en ek kry hulle eintlik jammer, Porrie, want wat the fuck moet hulle doen? Want 'n week terug was dit aanvaarbaar as al die slim koppe sit en kyk. Twee rolle, een krokerrol, twee krokerrol, geel kaart en 'n visser. Nou Andre Esterhuizen, hy's 9 voet 47, hardloop vas in 'n ou en per ongeluk is hy ou knock-out 4 weke. Bullshit. Bullshit. Luister vir die mense, doen nie dinge in die gees van die game. Fuck sakes. Dit net iets vat vir die senuwees, my fucking pompies nie. Oogies. Heel brawe. Nathaniel Nets, hoe voel jy oor die beskerm van die koppe? Ek dink is baie moeilik om nou aan te sluit op daai toon. Maar ons praat nie nou oor 'n toon nie, ons praat nou oor koppe stamp. Daar was definitief baie koppe gestamp in Bloemfontein die afgelope naweek. Op die veld was dinge ook besig. Maar soos altyd het Bloemfontein weer my hart gesteel. Dis een van daai plekke wat nie net bekend staan as hierdie stad nie, maar dit het ook een of twee dorings. En ek haal hulle nou nog uit. Goed. Kyk, boys, dis 'n moeilike situasie waarin die Bokke hulle self bevind. Teen lesser pro-spanne, Bonnie. Want ek moet sê, well done aan die Porogans. Hulle het dit regtig gebring. Hulle het lekker gejol, man. Hulle was lekker feisty. Jy gesien hulle staan bestaan met RG daar 4 van die manne gehad. Jy sien net Prego roll meals fucking spot en dit is amazing. En dit, op die ou ende van die dag is dit 'n moeilike situasie, Porrie. Want jy gaan op die ou ende in 'n situasie van wen ons moer ver, dan sê jy ja, maar die Porras is kak. Wen ons net met 'n paar punte en dan sê hulle ja, ons is so kak want die Porras is kak. En weer eens, well done to the Portuguese. Hulle het regtig goed gedoen. Die punt is dis 'n moeilike situasie. So die telling het nie eintlik saak gemaak. Die telling is soos TikTok famous wees. Dis 'n nice to have want dit beteken eintlik niks. Ons wou eintlik net 'n klomp goed toets en ek dink ons het geslaag. Ja. Wat dit betref. Polly, daar's lekker talent wat deurkom. Die youngsters kyk wat se manne pas in by ons systems. Jy kan baie talent hê, jy moet inpas by Rassie se plan en die systems. Weet jy? En 'n paar goed wat ek opgemerk het. Eerstens almal terug. Boys, klas,
jy kan nie klas koop nie. Dis as jy bitter baie geld. OK. En 'n goeie surgeon. Is dit in 'n level van sy eie. Daai man kom terug en die Jesse hy nou 2 weke het was 'n varkhart. OK. Hy's beste 13 in die wêreld op hierdie stadium. En dan kom Am, so dis 'n lekker fucking kopseer. Verras julle. Dis fantasties. Dan 'n nuwe man op die veld wat sy bygehou. Wel, hy het al sit, ek sê bly is daar. En dis BJD. FYI, BJ Dixon. Okay, Porrie, jy het nie geweet het nie. Ek het in my Porrie, kyk Pieter Steff het 'n engine. En nou, soos hy aangaan en nou al op pad is na die 3de World Cup, toe kom hierdie jong man in. En hy werk, ek wonder wat is sy warrior uit. Daai hy werk soos 'n crackpyp in Hielbra. Ek het dit is iets in 'n ander dimensie. Dit is great om te sien dat daai jong ouens met daai ethiek en grind werk en hy try niks smart nie, hy doen net sy werk. Amazing. Okay. Maar die beauty vir my. Sasha Feinberg Ngomi Zulu. Porrie. Daai is 'n stukkie klas hoor. Daai is 'n stukkie klas en almal het op 'n stadium gedink en nou sit 'n ou nou maak en nou maar dit raak 'n dilemma. Want almal kyk in Suid-Afrika is dit so dat jy 'n utility back word soos 'n all-rounder in cricket. Weet jy? Dit raak deel van die game, dit raak 'n die utility spelers raak amper 'n gespesialiseerde posisie. Die feit dat jy meer as een posisie kan verteenwoordig want dit gee jou opsies op die bench. Jy wil so veel as moontlik forwards op die bench hê. Dis ongelukkige feit. Hoe meer forwards jy het, hoe meer kan jy dikteer, jy kan die tempo lig en jy kan nie aanhoudend teen sulke groot tanks daai tempo's handhaaf iewers breek die wal. So hy op vorm, as jy rou gaan op vorm, moet jy Sash eintlik in die beginspan speel. Weet jy? Maar nou gee hy vir jou soveel opsies, Borrie. Nou as jy in 'n situasie is waar jy sê net maar vir Sash speel op 10, Damian Willems is fiksie speel hom op 15. Nou kan jy 7-1 split doen maklik. En jy sit vir Williams vir Grant op die bench as hy 1 van die 7-1 wat op 9 kan cover en op vleel. Jy speel vir Faf dan saam Sash wat 10 ook kan cover as hulle al twee kak 7-1 split Gero en Teat. En dan gaan jy in situasies kom waar jy ou soos PBJ BJD kry wat Sam Pieters as daai twee saam op die veld is. Kak al die gras. En dis waar ons wil wees. Jolie, what do you think about the talent of Sash? Well, I mean, it's just wonderful to see all these youngsters coming through the ranks and, you know, Rassie giving the guys the opportunity to represent the box. Great performance, some standout play by some of the forwards. And, of course, Sasha, you know, these sort of games have got their big moments. You know, you cannot just defend like Trojans. You have to attack. And in these big moments, you need to step up. And he did exactly that. He played really well. And of course, a wonderful moment for him, you know, slotting those kicks. Speaking of big moments, I mean, who could ever forget that big moment, which I had, you know, the one back in 1995 when I slotted though. Yes, 20 years ago. Boys, hoor hierdie shit. Ek en Porrie gaan die game tussen die pommies en die bokke op Twickenham. Op Tweakers, op hoofkantoor. Ons gaan daai game kyk einde van die jaar, boys. En jy kan ook, jy kan saamkom. Boys, al wat jy hoef te doen, dankie, Kaaselager, ons honde. Al wat jy doen, jy koop 'n Kaaselager draft, in 'n Hennies, jou naaste Hennies, jy tag Kaaselager, jy tag The Real Hennies, jy tag jou chommie wat saam jou gaan, jy gaan 'n all expenses pay trippie saam ek en Porrie, en dan hashtag jy, vat my saam, CBB. En dan staan jy 'n kans om te wen. Daar's 'n kaartjie vir elke draft kry jy 'n kaartjie wat jy kan invul en insit, maar as jy 'n kaartjie ingevul het, jy het nie 'n foto gevat en getag en al die kak gedoen het nie. Fucking sorry. Kyk op jou foon. Porrie, nou kom ons by daai varkhart. O, net by the way boys, daar's mense wat varkhart klere verkoop, sien ek. Mense wat claim ja, sien op die nuus goed ook. Ewe skielik kry hulle baie idees. Dis nie ons nie. Weet jy? Whatever, mense is weird. So ek wil kom by die original Varka, die squealer, die man wat jy daaronder gaan al. Obviously, jy moet dink, okay, Fafa, Sasha.
Ek weet net as jy sê. Obviously het ons gering sash. Het staan uit na al en hy hou nie op nie. Ek meen hy en hy's ek meen hy's talentvol porrie. Hy laasweek hier sy bed license gekry. Hy's jonk. Hy gaan was op 40 days. Hy is die talent, hy het nog nooit sy lewe misgeskop in 'n boktrein. Nog nooit. Dink jy kan hy gaan 'n hartaanval kry as hy een keer per ongeluk doen en die weer as hy weer slaan en die wind te steen hom van sy eie kwartling af. En maar ons varkhart wat gaan vir die ou wat onder in die grond die harde werk doen sonder die glits en die glamour. BJD. Ben Jason Dixon. Well done. Varkhart Supreme kan nie wag om die man se talent en karier dop te hou. Oogies. Fuck Potty. Wel, ek wou gesê, partykeer is twee kleintjies beter as een grootte. Gesondheid. Fuck Potty.